Goeiemôre. Baie welkom, dis lekker om julle te sien. Ja, dit is Sondag, so eintlik begin 'n nuwe week nou vandag. En ek hoop dat julle almal 'n baie lekker week gehad het, die week wat verby is. En dis die laaste week van hierdie kwartaal, en dan sluit die skole. So aan al die ouers, baie sterkte. Al julle se monstertjies is nou gaan binnekort weer vir 'n ruklang by die huis wees. Ek hoop julle het vir hulle ketties en goed gekoop dat hulle self kan besig hou. Ons erediens vanmôre, die teks wat ons behandel is Lukas hoofstuk 18 vers 1 tot 8 en dan die tema moet nooit ophou. Ons is in lydingstyd, soos wat julle almal nou al goed weet in hierdie tyd. En volgende week is nou die laaste, of volgende week is groot lydingsweek. En dan daardie naweek nou natuurlik Paasnaweek. Ek sal in hierdie week sal ek nou goed uitstuur oor groot lydingsweek, maar net sodat julle dit nou al kan vasmaak. Die Maandag, Dinsdag en Woensdag se eredienste sal elektronies versprei word, maar Donderdag, Vrydag en Sondag is dan natuurlik insit eredienste. So julle kan dit so lank nou al gaan vasmaak in julle kalenders. Ons gaan vanmôre begin met ons voorsang. Nou die voorsang vanmôre is die 3 liedere wat ek op die sosiale media versprei. So hoop jy daarna geluister en bietjie saam gesing, of in die kar, of in die stort, of waaroor dit ook al mag wees, dat dit nou nie heeltemal vreemd is vir julle nie. So ek wil julle nooi om asseblief lekker saam te sing. Die laaste een is bietjie minder bekend as die res. Maar die eerste 2 is dan al redelik bekend. En ek dink almal van julle het daar nou al die goed gehoor voorheen. So kom ons staan en dan begin ons deur die voorsang lekker saam te sing. Daarom juich ek saam met snaar en
die hemel aanskou, die werke van die vingers na die sterre aanskou, dan voel ek so gereed. Wat is die mens dan dat jy aan hom dink? Wat is die mens dan dat jy na hom omsien? U laat ons eers oor die werk, die werke van die hande, is aan ons onderwerp. Die see, die lug, die lande, wat is die mens dan dat jy aan hom dink? Wat is die mens dan dat jy na hom omsien? O Heer ons Heer, o wonderbaar die naam, o Heer ons Heer, jy Vader roep sy naam, o Heer ons Heer, o wonderbaar die naam, o Heer ons Heer, jy Vader roep sy naam, ons noem die naam, ons noem die naam, ons noem die naam. Dit is 'n verskriklike mooi lied. Dit is bietjie moeiliker as wat dit klink wanneer jy saam met Retief sing. Maar dit is 'n verskriklike mooi lied. So kom ons sing hierdie lied so bidend, sodat ons in ons harte vir Here of teenoor Here erken dat ons hier is in sy teenwoordigheid en na hom alleen verlang, en daarmee saam ook dat God alles vir ons is. Alles wat ons nodig het, juis nou in lydingstyd, juis in tye wanneer ons regtig half teen die planke en moeg is en op ons knieë gedwing word deur 'n klomp eksterne faktore. So kom ons sing dit binne in 'n erkenning en 'n belydenis teenoor Here. Met de vuur in my hart voor en al die eeuwe Jezus nou bessen, sal ek engele verwek nooit sien. My Vader is my I believe that
ons harte teenoor U kan oopmaak en by U voete kan omkniel en vir U kan sê, U is alles vir my. Alles wat ons nodig het, alles wat ons na smag, alles wat ons begeer. Here, ons weet dat U is die God van lewe, die God van skeping, en vanmôre wanneer ons hier by mekaar kom, dan is dit werklik omdat U dit so beplan het, omdat U dit so bestuur het, omdat U ook na ons smag. Dankie Here dat ons met hierdie wete nou kan uitsien daarna om U te ontmoet, om 'n persoonlike ervaring te hê, omdat U Here die afspraak met ons nakom, omdat ons ook hier is om die afspraak met U na te kom. Here, want dit is tog van ons soek. Daarom, ons spreek Here, wees hier teenwoordig, skenk ons U nabyheid, ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek hoop almal het 'n blaadjie gekry. Al die afkondigings is daar. Die skole sluit Vrydag soos wat ons nou gesê het, maar nog meer belangrik is dit, is die puddingverkope wat vanmôre hier daar in die saal is. So asseblief kom koop jou pudding vir vanmiddag se Sondagmiddagete sommer hierso. Dankie aan al die dames wat die moeite gedoen het, Cathy, vir al die moeite wat julle gedoen het, lekker pudding wat julle gemaak het. Ons sien daar uit, soos altyd weet ons dat dit gaan verskriklik lekker wees. En natuurlik is dit nie net uit hulle harte uit nie, maar is dit ook deel van, of een van die fondsinsamelings van die gemeente. So asseblief kom ondersteun dit, dan kan jy ten minste, hoef jy dan die pudding voor te berei vir vanmiddagskete. Soos ons nou gesê het, is dit die week na volgende week is dit groot lydingsweek. En ek het nou in die blaadjie reeds die goed vir lydingsweek ingesit, want ek weet nou nie wanneer gaan ons mekaar sien nie, en sodat julle as gesin kan voorberei, as julle dan nou hierdie lydingsweek aktiwiteite wil volg, sodat julle dit saam kan doen in lydingsweek. Ons het ook dan nou natuurlik, soos wat julle sal sien daar in die blaadjie, die Jersey slagos, wat jy kan wen as jy 'n rooitjie kry of 'n rooitjie koop. Dis R100 per kaartjie. Ek het reeds voorheen ook gesê, die kans is beter om hierdie slagos te wen as wat dit is om die lotto geld te wen. So, in steede daarvan dat jy nou lotto koop, koop 'n kaartjie. Dalk is dit jou gelukkige dag en dan kry jy nou die slagos. En die wenner sal aangekondig word by die weessterk ete. En sy advertensie is net daaronder. Dit is R150 vir volwassene en R100 vir kinders onder 10. En daardie fondsinsameling spesifiek ten bate van die barmhartigheidsbediening van ons gemeente. En ons wil tog vra dat julle asseblief die van julle wat wel die dag kan meemaak en saam met ons kan kom eet, dat julle nou al reeds vir julle diakens en ouderlinge aanduiding sal gee, sodat hulle vir klein meisie kan laat weet, want die dames moet begin beplan oor die hoeveelhede en dies meer. So asseblief laat weet, en ek hoop werklik dat ons mekaar daar gaan sien daardie dag. Het gaan 'n lekker saamkuier wees, dis sommer so na die erediens. En ek dink regtig dit gaan verskriklik lekker kuier en natuurlik weet dit gaan baie lekker kos. Dan sal julle sien op die sosiale media het ons dit reeds begin versprei, die hengelkompetisie se datum en alles is nou al, dit begin al reeds versprei word en die ouens begin al beplan daar rondom. As julle die advertensie kry,
wil julle dit nie asseblief aan al julle vriende en almal wat julle nou weet wat bietjie visvang en deelneem aan hengelkompetisies en dis meer, stuur maar asseblief vir hulle die advertensie, en op hierdie stadium is dit nog maar min van dit soos wat ons vorder gekommunikeer sal word, die pryse en 'n klomp ander verrassings waaraan ons op hierdie stadium werk, maar ek wil nou nie reeds die aap by die mou uitlaat nie, maar dit is 'n groot geleentheid, nog groter as wat ons dit verlede jaar en die jare voor dit gehad het. Dit groei nou nogal, ek is baie opgewonde, en soos ek sê, daar's verseker 'n hele klomp verrassings wat wag, maar ja, ons sal nou maar wag. Die aapie sal so een vir een na die mou uitgelaat word, soos wat ons nader aan die tyd kom. Ons het op hierdie stadium by die voorbereidingswys net een persoon, en dit is nou Monica Erasmus se moeder. Ek het gistermiddag die boodskappe van haar gekry. Sy is op hierdie stadium in die hospitaal in Klerksdorp, so ons kan asseblief aan hulle dink. En dan is daar nou verjaarsdae hierdie week, die 24ste verjaar Gerbrand, hy is nie hier vanmorgen. Die mense lê bietjie in vandag, dit is lang naweek, alhoewel dit nie gister die vakansiedag was, maar in elk geval. En dan die 25ste verjaar. Estie, daarboos het sê, Estie, baie geluk met jou verjaarsdag, dankie vir al die moeite en die werk wat jy hier in die gemeente doen. Ons almal waardeer jou verskriklik baie. En dan Laurens Breed, ek het die Breeds ook nie gesien vanmorgen nie. En dan Janke, sy nie hier nie. Ja, maar Janke verjaardag, jy moet maar asseblief haar sjokolade vat en die paar gee. En dan die meisie nou, al die, of 'n groot klomp van die meer gevorderde jare dames en kinderlopendes, hulle is bietjie weg vir die naweek, hulle kom vandag terug, en die meisie is nou saam met hulle, soos hy is nie hier vandag. Nou baie geluk met almal se verjaarsdae hierdie week. Dis dit ten opsigte van die afkondigings. Kom ons... dankie. Ja, kom Chris Bouwer, kan ons asseblief sy naam verwys by die voorbereidingshuis, dankie dat jy my herinner. Kom Chris Bouwer het die ligte beroerte gehad. Dit gaan al heel wat beter met hom, en dan Ina sê, as alles goed gaan, lyk dit asof hy nou môre ontslaan sal word, maar ons dink maar asseblief van hulle. Ons aanvangswoord vanmôre is Romeine hoofstuk 12, vers 12. Verbly julle in die hoop, wees standvastig wanneer julle swaar kry, en volhard in gebed. Ons gesels môre bietjie oor gebed, wat een van die dissiplines is wat ons soveel sterker beoefen wanneer dit lydingstyd is. En ons het nou al baie dinge gehoor oor gebed en baie dinge gelees. Daar's verskriklike mooi tekste oor gebed in die Bybel, want dit is tog uiteindelik die grootste kommunikasie tussen ons en die Here. Nou, wanneer ons getroud is of in 'n verhouding staan met iemand, of maak nie saak of dit nou 'n intieme verhouding is of net 'n verhouding is met 'n vriend of 'n vriendin of 'n verhouding met 'n kollega of wat ook al, ons almal weet, daai verhouding sal nie kan werk as ons nie met mekaar praat. Om met mekaar te praat, goeie kommunikasie is een van die belangrikste boustene van 'n goeie verhouding. Maak nie saak watter verhouding dit is. En dieselfde geld vir ons verhouding met die Here. So daarom is kommunikasie, gebed, is 'n verskriklike belangrike bousteen vir daardie verhouding. En daarom is gebed so belangrik. Maar ons gaan nou 'n bietjie meer daaroor gesels. Medegelowiges, vandag se Kers wat ons nou gaan uitblaas, nog een nader aan die laaste Kers wat ons gaan uitblaas met Goeie Vrydag.
is ook dan nou juist om ons daaraan te herinner dat ons al nader kom aan die gebede op Goeie Vrydag en dan op Paasnaweek. So elke keer wat ons die kers doodblaas, dan is dit so half asof ons stiller word, asof dit donkerder word in aanloop tot dit wat daardie naweek gaan gebeur. Ek kan julle groet. Here, julle God bring julle elke dag in sy belofte in. Daarom roep hy ons vanmôre bijeen, sodat ons hiervan kan getuig en in die voorspoed daarvan kan leer. Jesus kom ons vanoggend hier ontmoet, om ons vanuit sy eie weë hier op aarde te kom rig en lei. Die Heilige Gees is vanmôre hier op 'n spesiale manier as die samebindende faktor om ons op gemeene grond met mekaar en met God te bring. Die drie enige God is vanmôre hier teenwoordig om van hierdie ontmoeting 'n heilige moment te maak. Ek groet julle daarom in die naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing as voorbereiding lied 171 vers 1 en 2. Heilig, heilig, heilig. Terwyl ons sit, sing ons as toetrede lied 57
Here Jesus, ons is saam. Ons is hier as 'n geloofsgemeenskap, uitgebreide van Christus, wat ons na U smag en daarna uitsien om te hoor dit wat op die hart is vir elkeen van ons. Here, dankie dat U woord lewend is en dat ons elke keer wanneer ons daarmee besig is, iets meer van U kan leer. Here, en ook nader deur dit nader aan U kan groei. Daarom bid ons spreek Here, U kinders luister. Amen. Ons lees Lukas hoofstuk 18, vers 28. Lees aan. Hy het vir hulle gelykenis vertel oor hoe nodig dit is om altyd te bid en nie moed te verloor. Hy het gesê: daar was 'n sekere regter in 'n bepaalde stad, wat nie ontzag vir God gehad het nie en hom aan geen mens gespeel het. Daar was ook 'n weduwee in daardie stad, wat hom bly opsoek het met die versoek: laat reggemaak in my saak teen my opponent. Tyd lank wou hy, maar naderhand het hy by homself gedink: al het ek geen ontzag vir God en steur ek my aan geen mens nie, sal ek, omdat ek hierdie weduwee my moeite gee, tog maar reg aan haar wat geskied. Anders was hy my tog aan die einde bly tekst. Toe sê die Here: luister na wat die onregverdige regter sê. Sal God dan nie reg laat geskied aan sy uitverkorenes wat bedags en snags aan hom roep nie? Sal hy hulle lank laat wag? Ek sê vir julle, hy sal baie gou aan hulle reg laat geskied. Die vraag is nie, sal die Seun van die mens wanneer hy kom geloof op aarde vind? Ons lees dit so ver. Die een ding wat ons mekaar moet sê wanneer ons gesels oor gebed, is dat ons het gebed nodig, nie God. Gebed is vir baie jare lank, en eintlik vandag nog steeds, is dit word dit geleer dat gebed is die een of ander towerstaf wat ons kan swaai. En dat God 'n veeprinses is, of soos die Romeinse en die Griekse gode en die ander godsdienste, die Noorse mitologie en al daai, dat dit so werk, dat wanneer jy vir God bid, dan dwing jy vir God om dan nou jou wil te laat geskied, of om reg te laat geskied, soos wat jy dit veronderstel is om te wees, maar die idee word geskep, dat ons, as ons
Ons moet net vir God vra. En as genoeg mense bid, en as ons dit lank en hard genoeg doen, dan sal God vir ons gee wat ons voorvra. Nou, dit is so. God verhoor ons gebede, God luister na ons gebede, en God gee dit wat ons vir ons vra. Maar nie omdat ons dit vir ons vra. Ons vra vir God, en daarom gee hy, omdat dit wat ons vra, in lyn met sy wil is, in lyn is met dit wat hy in elk geval vir ons wil gee. As ons vir God bid vir sy liefde, dan gee hy dit, want God wil sy liefde vir ons gee. Wanneer ons vir God bid vir sy genade, dan gee God dit, want God wil sy genade vir ons gee. Wanneer ons vir God bid en vra dat hy ons sal seën, dan sal God ons seën, want God seën ons in elk geval. God is nie afhanklik van ons gebede. Ons is afhanklik van die gebede. Hoekom? Eenvoudig omdat dit so werk, dat wanneer ons bid, dan is dit die kommunikasie wat plaasvind tussen ons en God. God is nie afhanklik daarvan dat ons gebede soos een of ander offer is, en wanneer ons tot hom bid, dan gee dit hom krag sodat hy uiteindelik weer sy goddelike plig kan nakom. Of dan gee dit hom die reg of die toestemming om sy goddelike plig na te kom, soos wat in baie van charismatiese kerke geleer word. Ons moet baie mooi verstaan dat gebed is eintlik dit wat is hierdie gesprek, hierdie kommunikasie wat plaasvind, dat God dan eintlik, soos wat ons gebede in lyn is met God se wil, dat ons erken teenoor God, ons weet dat ons van hom afhanklik is. Ons erken teenoor God, dat ons weet, dat dit wat ons van hom vra, van hom kan vra, omdat hy die enigste een is wat het ons kan gee. Dis wat gebed is. En gebed is om ons harte teenoor hom oop te maak, want ons weet ook ons dat hy weet alles, en dat ons teenoor hom kan bely en erken, en vir hom kan vertel dit wat op ons hart is, wat ons vir niks en iemand anders kan vertel, en teenoor niks en iemand anders kan begryp. God wag nie vir ons gebede om op te tree. God is nie afhanklik van ons gebede. En in hierdie gelykenis is dit baie duidelik wat hier gebeur. Die weduwee kom na hierdie man toe, wat eintlik binne daai samelewing alle moontlike mag het. En dit kan gebruik, soos wat hy wil. Nou kom die weduwee en sy bly nag en nag en nag, daar in die tekst staan, laat ek dit nou maar eerder doen, wat net ek in klap sy. So, uiteindelik gee hy in, en dan laat hy reg aan haar geskied. En dan lyk dit asof dit is dat, dit is duidelik dat hy dit doen, dat hy laat reg geskied, uiteindelik omdat sy genoeg geneg het, en genoeg op sy nek geleid. En nou dink ons, vanuit die klomp theologie wat in ons kele afgedwing word, dat as genoeg mense bid, en as ons lang genoeg bid, en hard genoeg bid, en die regte woorde gebruik, en die regte formule gebruik, want in sommige kerke word daar ons nou hierdie idee geskep, dat ons pleit die bloed van Christus oor ons, in die naam van Jesus Christus, en dan is dit asof ons dan nou doen wat die weduwee doen, en dan doen God wat daar die regter doen, omdat ons die regte formule gebruik. So alvas op gebed 'n resep nodig het. En dan het ons die idee van God, soos wat ons die idee oor hierdie regter het. En dan is ons hierdie ou tannies met natbroeke, wat net genoeg bou, en dan gee die Here nou maar in, en dan luister hy. Want dit is mos nou hoe die gebed werk. Dit is totale sterk.
Lees die teks. Die teks sê, as die regter dit doen, en hy het geen ontzag vir God en mens, en hy gee uiteindelik in, want die weduwee kla, en wat ook al alles, as dit so is by mense, soveel te meer sal God reg laat geskied vir die wat hom liefhet. Nie omdat ons die regte resept volg, of omdat God uiteindelik toegee, omdat ons genoeg moan en kla en vra nie. God gee, omdat hy God is. In teenstelling met dit wat is die regter en die weduwee gebeur. Lydingstyd is die tyd wat ons sekere geestelike dissiplines beoefen en weer bietjie opskerp, omdat ons weet dat ons dit nodig het. En een daarvan is gebed. En doen ons bietjie meer moeite met gebed, sodat ons weer bietjie die kommunikasie tussen ons en God kan herstel. Omdat ons dit nodig het. Nie God. God verander nie. God is nie die een oomblik so en die een oomblik anders. God is vir geen een oomblik op 'n ander plek meer teenwoordig as op 'n ander plek. Dit is altyd dieselfde, konstant. Dis ons wat bietjie afdwaal. Dis ons wat bietjie stil raak. Dis ons wat bietjie nou en dan minder aandag aan God gee, omdat ons besig raak met ander goed. Nie God nie, dis ons. En soos wat die kommunikasie in enige verhouding nodig is, en as daar nie kommunikasie plaasvind nie, dan voel dit asof hierdie verhouding bietjie uit mekaar uitdryf. So is dit dieselfde in ons verhouding met God. As die kommunikasie bietjie min raak, dan is dit nie omdat God nie daar is, of omdat God onttrek, of omdat God minder seën, of minder lief het, of minder genade oor ons uitstort nie. Dis ons wat bietjie weggedryf. En dan voel dit vir ons asof God verder van ons al weg is. Nie omdat hy skuif en wegbeweeg nie, maar omdat ons dit doen. En lydingstyd is juist ons nou die tyd wat ons gebruik om dit weer bietjie op te skerp, sodat ons net weer kan bewus raak, maar God was nie konstant, hy is nog altyd daar, maar ons beweeg net weer bietjie nader na hom toe. Ons raak weer bietjie meer bewus van hom, sodat ons weer kan bewus raak van die goedheid van God. God se goedheid, God se guns, ongeag hoe baie ons bid, ongeag watter resep ons volg in ons gebede. God het nie dit nodig nie. Ons doen dit op 'n sekere manier en gebruik sekere woorde, omdat dit dan vir ons voel en klink dat ons reg praat, reg kommunikeer. As ek en 'n ander persoon met mekaar praat, soms dan sê vir die persoon, ek weet nie hoe om dit vir jou te sê. Ek kry nie omdat daai persoon se gehoor afhanklik is van die woorde wat ek gebruik nie, maar omdat ek dit op 'n sekere manier wil oordra, sodat ek daarvan oortuig is dat dit wat ek wil sê, wel die regte manier oorgedra. En dis dieselfde met gebed. So, ja, Jesus gee vir ons sekere riglyne. Kyk spesifiek na ons Vader. Dis in sekere gedeeltes ingedeel. Jesus gee vir ons daai riglyne om ons te help, sodat ons kan verwoord dit wat op ons hart is. Nie omdat ons God op daai manier kan manipuleer, sodat hy nou vir ons sal of moet luister nie. Dis God waarvan ons praat. Gebed is in wese eintlik 'n geleentheid om stil te word.
dis die belangrikste deel van gebed. Is stil raak. Onsself afsny van die geraas van die wêreld, van die geraas in ons eie koppe. Bietjie stil raak. Bewus raak van God se teenwoordigheid, God se hart, God se luister, God se bereidwilligheid om ons te kom ontmoet waar ons is. Hierdie soewereine, gans andere God. Om stil raak en van ons kant af ook weer bietjie bewus raak met wie het ons te doen. Weer bietjie bewus raak dat dis God in wie se teenwoordigheid is. Dis God met wie ons praat. En hierdie God is my en jou skepper. Die heelal is 'n skepper. Hierdie skepper wat nog steeds konstant met ons besig is. Hy het nie gemaak om te los het. Vra die dames wat nou vandag nagereg voorberei het. As hulle nou die ding aanmaak en hulle druk dit aan die oond en hulle dra en hulle loop weg. Wat gaan gebeur? Dan gaan ek en jy nie vanmôre gaan poeder koop nie. Soveel te meer God as skepper. Bly betrokke. Weet presies wat hier aan die gang is. En juist daar weet ons dat ons dan vir God teenoor God ons versoeke kan bekend maak. Ons versoeke vir hom kan gee. Nie omdat ons op so 'n manier dan vir God sê, Here, ek wil tog 'n Land Cruiser hê. Die meeste van julle het en ek wil baie graag hê. Maar Here, ek wil 'n Land Cruiser. Nou bid ek gebruik die regte formule en ek sê in Jesus se naam en ek doen dit op die regte manier en elke ding en nou eweskielik kom hier 'n ou aan met 'n Land Cruiser. Hoorie, die Here het vir my gesê ek moet 'n Land Cruiser vir jou kom gee. Dis vir jou sleutel. Ja, sal nice wees. Dis nie reg. God het nie 'n rubberarm wat ons kan manipuleer en draai. Omdat ons nou dink dat ons volg die regte formule en daar moet God na ons luister en ons gee wat ons wil hê. Dis nie hoe dit werk nie, dis God van wie ons praat, julle. Dis die almagtige soewereine God. So ons gee ons versoeke aan God omdat dit op ons hart lê, want ons wil dit tog net graag vir iemand sê. En omdat ons weet dat God die skepper God is, sê ons dit vir hom, want ons weet dat hy iets daaraan kan doen. Maar nie omdat ons op so daarom verwag dat hy dan vir ons moet luister en na ons pype moet dans nie. Ons gee ons versoeke vir hom, omdat hy dit kan gee, binne sy wil. Nou beteken dit ook nou nie, vriende, dat wanneer ons teenoor God bid en ons sê, Here, genees my asseblief van hierdie siekte. En steeds eweskielik binne 24 uur nie van daardie siekte genees word, dat dit nie binne God se wil is dat ek gesond moet wees nie. Dis glad nie waaroor dit gaan. Ons is nog steeds in 'n gebroke wêreld. Ons dra nog steeds aan die las van die gebrokenheid. So maak nie saak hoe baie jy vir God bid nie. Ons gaan die Here sê nooit, daar gaan nie meer siekte wees. Daar gaan nie meer pyn en lyding wees nie. Dit is 'n gebroke wêreld. Solank ons is nog in die hemel nie. As hier nie siekte was, nie sou ons in die hemel gewees het. So verstaan dit baie mooi. En uiteindelik, as ons met iemand praat en ons sê vir daardie persoon, hoorie, dit wat jy gedoen het my bietjie geplan. Of ek sê vir die persoon, Jesus, dankie vir die moeite wat jy gedoen het. Ek waardeer dit verskriklik baie. Want die kommunikasiekanale oopgestel.
Ek het dit wat op my hart was, het ek gekommunikeer, en dan gaan dit goed in die verhouding. Want ek weet, die persoon het gehoor wat ek gesê het, ek het my hart teenoor die persoon bekend gemaak. En omdat daai kommunikasiekanale oop is, dan voel dit gaan beter in die verhouding, net so ook in ons verhouding met God. Omdat ek my hart teenoor God oopmaak, dan is daar hierdie positiewe houding wat ek inneem, omdat ek weet God luister en ek het die geleentheid gehad om dit wat op my hart is, daarom ten minste vir iemand te kan sê, of teenoor iemand te kan bekend maak. So ek is lig. Nou daar is wetenskaplike navorsing hieroor gedoen. En ek is seker iewers het julle dit nou al gelees, maar daardie wetenskaplike navorsing het aangetoon dat net soos wat dit goed is om, soos ek en hier, wanneer ons mekaar soen, dan word daar sekere hormone in ons liggaam vrygestel. En nou, voordat julle nou te ver dink, dit is nou eenvoudig so. Endorfine. Jou endorfine word vrygestel, omdat jy op daai stadium hierdie gemaklikheid het tussen mekaar. Dit is so. En die wetenskaplike navorsing wat gedoen is oor gebed, het dieselfde resultate getoon. Wanneer ek stil word en ek praat met God, dan word endorfine vrygestel. Fisiologies, hormone, fisies, hormone. En daardie endorfine is jou goedvoelhormone. Daardie endorfine wat vrygestel word, is die hormone wat jou liggaam nodig het om jou weer te laat beter voel. So wanneer God sê, wanneer Jesus hier sê, hou aan om te bid, is dit nie omdat hy hierdie opdrag gee sodat ons dit kan nakom, want dit is voorskriftelik of wat ek al nie, Jesus is God en hy het geweet hoe hy dit ons aan mekaar gesit. Hy het geweet ons het nodig om te bid, want uiteindelik skei dit endorfine vry, sodat ons weer kan beter voel. Fisies. Ja. Dis fisiologies wetenskaplik bewys. En met hierdie wete van al hierdie goeders, wanneer ons dan in gebed tot God nader, dan verskuif die fokus bietjie van dit wat ek wil na wat ek weet, ek het nodig om te bid. Nie omdat God het nodig het, ek het nodig om te bid. Ek het nodig om met God te praat. Ek het nodig om bietjie my hart weer bietjie teenoor God oop te maak. En as ek weet dat ek dit nodig, God het dit nodig, dan besef ons weer bietjie, ek het nodig om tyd te maak daarmee. En die klem verskuif na, ek het nodig om by God uit te kom, nie omdat ek 'n nuwe Land Cruiser nodig het, maar sodat dit met my weer sal beter gaan. Want ek doen dit dan binne God se wil, nie my wil, wat ek afdoen. Hou aan om met God te gesels. Hou aan om met God in gesprek te wees. Kronies, heeltyd. Wanneer jy by werk is, wanneer jy in jou voertuig ry, gesels met God. God het nie nodig dat jy moet kniel en jou oë moet toemaak. Jy kan met die Here gesels soms in die stad. Doen dit. Gebruik die geleentheid. Dit sal 'n verskil maak. Nie omdat jy God op so 'n manier manipuleer nie, maar omdat daai kommunikasie, daai stil word, daai fokus in God, met God, 'n verskil in jou lewe gaan maak.
sommer nou maar net so 'n paar aantekeninge. Wanneer jy goed voel, die endorfine is in jou, is besig binne jou, wanneer jy goed voel, jy loop met 'n glimlach rond, dan steek dit aan. En wanneer jy goed voel, het jy 'n beter uitsig op die wêreld. Wanneer jy goed voel, gaan dit wat in jou liggaam verkeerd is, jou siektetoestand vinniger genees. Dis hoe intrinsiek God hierdie goed aan mekaar gesit het. En jy gaan goed voel as jy bid. Dit sal positieve uitwerking op jou lewe. Omdat God 'n vrede God wat daar is, en gebed is die stokkie wat jy rondslaan. Want God het dit so beplan. Gebruik dit. Amen. Here, dankie dat gebed ons kommunikasiemiddel met U is. En dankie dat U dit so bepaal het, dat gebed so groot verskil in ons lewens maak, dat ons eintlik soos suurstof nie daarsonder kan klaarkom. Of dit nou ons gedagtes is, of ons eenvoudigheid in ons hart besig is met U, of ons dit in die openbaar hardop doen, of in ons binnekamer. Uiteindelik bly gebed hierdie intrinsieke belangrike deel van ons verhouding met U, sodat dit met ons kan goed gaan binne U wil. Ons dank U, Here, vir hierdie ongelooflike mooi toerusting wat U vir ons gee, tot ons beskikking stel. Help ons, Here, om ons gebed op te skryf, om ons kommunikasie met U weer met U oop te maak, te herstel, en daaraan aandag te gee. Wanneer ons dit doen, pleit ek, Here, dat U van die kant af weer sal kom bevestig, dat het reg is om dit te doen, dat het reg is om te bid. Omdat U dit nodig het, omdat ons dit nodig het. Ons bid dit, Here, in die heilige naam van ons Verlosser Jesus Christus. Amen. Die dankoffers gaan ons sommer by die deure opneem, maar ons is binne die diakens is met. So ons gaan ons sommer dadelik oorgaan, maar ons slotsaam. Dit is lied 499 en ons sing daarvan vers 1, 2 en 3. Die Here is God en niemand meer. Ons gaan staan by ons slotsaam sing, en bly ons staan vir die seëningsspraak en die sing van die aand. Amen. Oh
Christus. Die hoop, leiding en nabyheid van die Heilige Gees sal by julle elkeen wees en bly, nou en tot in alle ewigheid.